wees, is het tyd waar ons baie besluit te neem. Nee, dit is nie net besluit van wat se persent jy moet koop of besluit, gaan jy hou van die persente wat jy gaan ontvang en sovoorts nie. Of die kos wat gaan gemaak gaan word of by wie jy gaan kuier en sovoorts nie. Nee, baie mense begin al reeds met belangrike besluite vir volgende jaar. Besluite van wat hulle gaan aanpak, dalk iets niets doen, dalk iets verander en dalk op die hele nuwe paadjie gaan. Maar die vraag wat ek vandag vir jou wil vra is die bootjie waarin jy jouself bevind hierdie jaar. Hoe lyk daai bootjie? Want ek dink nie net hierdie jaar nie, maar die afgelope 2 jaar waar ons besig is en gebombardeer word met 'n epidemie, lyk baie van ons bootjies nie meer vaart bly nie. Is daar gate in? Het hy baie skade opgedoen met stampe en stote? Dalk is hy nie meer op koers nie. As gevolg van baie dinge wat in jou lewe gebeur het. En dalk is jou bootjie, jou droombootjie op die rotse. Want jy wil net nie meer aangaan nie, want jou hele droom is in vlerte. As gevolg van alles wat rondom jou gebeur het. Maar jy weet, in die Bybel was die disippels ook op 'n boot besig om te vaar op die see en iets daar drassies met hulle gebeur. En hierdie gedeelte wat ek vandag met jou wil deel, het jy al miskien baie preke uit gehoor of dalk self baie keer gelees. Maar ek wil iets uitlig vandag, juist in hierdie tyd voor Kersfees. Want Kersfees is 'n belangrike tyd. Dit maak nie saak wanneer Kersfees plaasgevind het nie, maar dit het plaasgevind. Jesus het gekom na hierdie wêreld toe. En ek wil vandag bietjie met jou daaroor deel. En kom ons lees Matteus 14 vers 22 tot 33. En hy sê daar so, en dit het gebeur net nadat Jesus die grootskare gevoed het met 'n wonderwerk van vermeerdering van die voedsel. Stuur hy die disippels weg en kom ons lees daarso. Dadelik hierna het Jesus sy disippels gedwing om weer in die skei te klim en na die oorkant van die see te vaar, terwyl hy die mense intussen huis toe stuur. Daarna het hy teen die berg uitgeklim om eenkant te gaan bid. Laat aand was hy alleen daar. Ondertussen was die skei reeds ver van die land af. Met 'n sterk wind teen hulle moes hulle teen die woeste golwe veg. Kort voor dagbreek het Jesus op die see na hulle toe aangeloop gekom. Toe die disippels hom so op die see sien loop, was hulle verskrik. En hulle het benoud begin skree, want hulle het gedink, dis 'n spook. Maar Jesus het dadelik vir hulle gesê, toe maar, moet julle nie ontstel nie, dit is ek. Petrus sê toe vir hom, Here, as dit regtig U is, laat my dan op die water na U toe kom. Kom dan, het Jesus gesê. Petrus klim toe oor die kant van die skei en begin op die water na Jesus toe loop. Maar toe hy die hoë golwe rondom hom sien, het hy paniekerig geword en begin sink. Hy skree toe vir Jesus, Here, red my. Jesus het onmiddellik sy hand uitgesteek en hom gegryp. Jou geloof is maar bitter klein, sê hy vir hom. Waarom vertrou jy my nie? En toe hulle in die skei terugklim, gaan lê die wind. Daarop het die mense in die skei hom aanbid. U is werklik die seun van God, het hulle uitgeroep. Hierdie gedeelte sien ons, toe hulle op die skei was, sê daar sê, moes hulle die woeste golwe veg. En baie van ons veg hierdie tyd woeste golwe van omstandighede, van probleme, van verhoudings, van uitdagings, van al hierdie dinge wat oor ons pad kom, die epidemie, om kop hoog water te hou met die finansies en sovoorts, kan ek soveel aangaan. En dan sien ons, verskyn Jesus daar. En ek wil 2 plekke uitlig waar Jesus in hierdie gedeelte betrokke was. En in die eerste plek was hy in die storm. Hy het nie dadelik die storm stil gemaak nie. En baie van ons word groot gemaak in die kerk waar predikante vir ons sê wanneer ons onsself in storms bevind, wanneer Jesus betrokke is, sal hy dadelik die storm stil maak en dit sal alles net goed gaan met jou. Nee. Dis nie wat die Bybel vir ons altyd beloof nie. Maar wat hy vir ons wel hierso sê is, toe daar storms was, en daar hoë duinings was,
Help by ons in die storm. Petrus sê vir hom, Here, kan ek uitklim in hierdie storm? Kan ek in geloof hierdie storm aanpak? En Jesus sê vir hom, klim uit. En jy het natuurlik al baie preke gehoor van die Petrus se klein geloof en hoe Jesus hom gehelp het en hoe hy ons ook help. Maar ek wil vandag het uitlig om te sê, wanneer ek en jy onsself bevind in 'n storm, is hy daar. Maar dan in die ander punt wil ek ook uitlig om te sê, toe Jesus in die skuit klim, toe hy in die boot klim, het die storm bedaar, het die wind gaan lê. En baie keer, wanneer Jesus in ons boot inkom, wanneer ons hom innooi in ons boot in, bedaar die storms in ons lewens. So Jesus het 2-ledige ding. God maak nie altyd die storm stil nie. Hy help ons deur die storm, soos vir Petrus, maar hy kom ook op tye wanneer ons storm stil maak, wanneer ons hom innooi in ons boot in. En ek wil vandag jou aanmoedig, wanneer daar storms is, is Jesus in jou boot. Al lyk jou boot, hoe is hy in jou boot? En dit sê weer vir my, Kersfees herinner ons, dat Jesus in hierdie wêreld ingekom het. En weer eens, dit maak nie saak wanneer hy in hierdie wêreld ingekom het nie, want mense beklei so oor die datums, hulle beklei so oor die tye en maniere. Maar een ding is verseker, hy het as mens in hierdie wêreld ingekom. Daar is geen twyfel nie. Daar is soveel bewyse dat hy hier op aarde gewandel het. En dit is wat ons moet raak sien in hierdie tyd. Maak nie saak wanneer dit gevier word en hoe dit gevier word nie. Ons moet sien dat hy in hierdie wêreld gekom het. Ons moet kennis neem van dat die koning van die konings, wat in hierdie teks, toe hulle besef hoe die wind en al die storms na hom luister, hoe hy die natuur gehoorsaam is aan God, het hulle hom herken as koning. En ons het hierdie geleentheid om hom te herken as koning van die konings, wat hy in hierdie wêreld ingekom. Ek wil vandag jou uitnooi dat jy juis in hierdie Kerstyd hom weer sal nooi soos wat hy in hierdie wêreld gekom het, maar nie net in hierdie wêreld nie, dat jy bewus is van hom nie, maar wil jy nie vandag hom nooi in jou wêreld en bewus raak van sy verteenwoordigheid hier. Hy het nooit weggegaan nie. Hy is nog steeds hier met ons. Maar dit het hy vir ons beloof. Ja, hy het fisies opgevaar na die hemel toe. Maar hy het gesê, ek bly by julle. Ek is met julle. Al die dae sal ek by julle wees. En daardie herinnering van dat hy met ons is en hy is teenwoordig in ons lewens. Hy regeer in ons lewens. Ons ervaar hom deur die Heilige Gees in ons lewens. Maar hy woon ook in ons harte. Hy is koning in ons harte. En dis wat Paulus kom in Kolossense om te sê, hierdie Jesus is in ons harte. Hy is ons hoop. En ek wil vandag vir jou sê, nooi hom in jou wêreld, maar nie net in jou wêreld nie, is hy vandag in jou boot, waar jy nuwe planne maak vir volgende jaar, om op jou reis te gaan vir 2022. Hierdie boot aan te vat, is hy in beheer van jou boot, of is jy nog steeds in beheer van jou eie boot? Is jy nog steeds die stuurman van jou eie boot, of het jy vir hom die stuur oorgegee, om hierdie boot op die oop vaarter te begelei? Ja, selfs die storms, ja, selfs die moeilikheid, maar dat hy die een is wat in beheer is, dat om jou te stuur in hierdie tyd. Wil ek jou vandag nooi, nooi hom in jou wêreld, maar nooi hom in jou boot. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat Kersfees weer vir ons herinner dat God is met ons, saam met ons. Al het Jesus fisies opgevaar na die hemel toe, is hy nie weg nie, is hy nog steeds hier in ons lewens betrokke en teenwoordig. Bid ek vandag, Here, dat ons net weer eens hierdie storie van die geboorte sal raak sien en sal besef dat
Die koning van die konings het nou ons wêreld toe gekom. En hy heers nog steeds vandag in ons lewens. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.